ons leef in Suid-Afrika op die oomblik in een land wat niet in een goede toestand is. Ik hoef niet voor iedereen te zeggen. Ik kan elke dag net naar die televisie nieuws kijken of die radio nieuws luisteren, of naar een courant opmaken of met die buren praten of met iemand gezels. En u zal weten dat Suid-Afrika, ons land, is tans niet in een goede toestand. Dus elke dag ervaar ons stakings, betogings, optochten. Ons hoor elke dag van misdaad, ons hoor elke dag van één probleem op die ander. Elke maand gaan die petrolprijs op en stadig maar zeker vorder ons achteruit. Ek wil amper sê, weet, dit lyk vir my daar is nie iets wat die ANC nie aan geraak het wat hulle nie opgemors het. Of het nou die staatsondersteunde instellings is, of dit SAL is, of dit die spoornetwerk is, of die metrorail is, maak nie saak nie. Elke ding wat hierdie ouens aan geraak het die afgelope 24 jaar, het hulle van 'n gemors gemaak. Ja, ons leef in onsekere tye. Ons gaan gebuk onder korrupsie, wanbestuur, swak dienslewering, magsmisbruik. Die ANC-regering se nuwe bedeling het reeds vrot geword. Grond- en eiendomsonteiening sonder vergoeding word 'n realiteit en gaan die land vernietig. Ons het reeds 4 grondbesettings in die Vrystaat gehad, ten spyte van die feit dat president Ramaphosa voor wêreldmedia in die buiteland sê daar is geen grondgrype in Suid-Afrika nie. In die Vrystaat het ons 4 reeds gehad waarvan ek een bygewoon het om te ontlont. Dit is 'n blatante leen. Dit is onaanvaarbaar dat die president van 'n land in die buiteland voor media en voor journaliste blatant lieg. Misdaad is buite beheer. Volgens die nuutste misdaadstatistiek vind daar 57 moorde per dag in Suid-Afrika plaas. In Limpopo het die aantal moorde met 12% gestyg. Volgens die nuutste statistieke is 34 mense per 100.000 in die bevolking wat die afgelope jaar vermoor is. Indien kommersiële boere as groep uitgesonder word, is daar 156 boere per 100.000 van die bevolking in die jaar vermoor. En dan wil Ramaphosa vir ons gaan sê buiteland dat daar is glad nie plaasmoorde nie. Ek meen dis 'n blatante leuen. As ons om ons rondkyk, dan moet ons vir mekaar sê die ANC se regeerbeurt is verby. Hulle het hulle kans gehad. Hulle het in 24 jaar het hulle Suid-Afrika geval, hulle het ons ook hier in Gauteng geval. Eiendomsonteiening sonder vergoeding is 'n baie gevaarlike verkiesingsfoefie waarmee die EFF en die ANC hulle self besig hou. En dit, vriende, omdat die ANC op hulle senuwees is dat hulle hierdie verkiesing nie weer sal wen nie. Hierdie verkiesingsfoefie van grond wil hulle gebruik as 'n troefkaart om die sweer van apartheid oop te hou, want die ANC het nie meer die dienslewering om hulle mense by die stembus te kry nie. Alhoewel hulle mense by die stembus kry is deur propaganda om te sê die wit mense het gedit en die wit mense het gedat. Die munisipaliteite verval. Ons belasting, ons heffings word meer. Ons moet net meer betaal, maar dienste word minder. Jy kan self kyk na ons slaggate. Maak nie saak baie ry nie, het jy probleme met dit. En dan word die geld op verkeerde plekke bestee, want ons betaal nog belastings. Ons betaal meer, maar dit wat belangrik is, dat die gelde vir die doel waarvoor dit betaal word, bestee is, verdwyn. Ek dink nie is iemand vandag wat voor my sit wat sê jy is gemaklik en tevrede met jou water en lig te rekening. Dis skrikwekkend. Ek vat die Kaapse metropool en ek vat 'n ander stadsraad in die Wes-Kaap waar die DA in beheer is, hoe totaal buite beheer dit geraak het in terme van tariewe en belastings en dienslewering is nie veel beter nie. Die staat het geval. Hy val sy burgers, hy val ons inwoners in Gauteng. Kom ons neem die Mfuleni stadsraad as 'n voorbeeld daar in die Valdriehoek wat onder andere van 'n wildpark, 3 riviere, die vereniging bedien. Die staat en die plaaslike owerheid het ons mense geval. Die infrastruktuur het vergaan. Dit het in so 'n mate vergaan dat met die kundigheid en geld wat beskikbaar is op die oomblik dit nie herstel kan word nie. In buitengewone omstandighede verf buitengewone ingrepe en ons sien dit nie. Ons provinsie is 'n welvarende provinsie. Ons het fabrieke. Ons het Sasol. Ons het die Mondies en die Seppies by ons. Geweldige hoeveelhede hektare onder bosbou. Ons het een van die vrugbaarste provinsies hier in ons provinsie. Dit gaan met die landbou goed. Dit gaan met almal goed. Behalwe met die munisipaliteite. Daar gaan dit katastrofies sleg. Die Gauteng provinsie, so klein as wat hy is, so wat 15.000 vierkante kilometer groot,
is die provincie wat die grootste bijdrage levert tot die landse bruto binnenlandse product. Gauteng is die vierde grootste economie in Afrika. Het is net Zuid-Afrika als een geheel, Nigeria en Egypte wat groter economie het as hierdie provincie. Afrika is dus grootliks afhankelijk van succes wat in hierdie provincie plaasvind. Maar wat ons om ons sien wees daar is dat lande waar daar so onlangs terug nog as 1994 volksmoord plaasgevind, is bezig om te gedij en baie van die beleggingsgeleenthede wat voor die Nina toe gekom het, word nou daarin gekanaliseer. Dit maak dat ons een samenleving het wat polariseerd is en die verschrikkelijk arm is en die verschrikkelijk rijk is. En dies wat tussenin is, word al hoe minder. Die verschrikkelijke arm is, word al hoe meer. Die verschrikkelijke rijk is, word nou niet in diezelfde tempo meer nie. En die ongelooflijke vloedgolf van misdaad wat ons vandaag beleef en ander tekens van moedeloosheid, dwelmmisbruik, destructieve gedrag, is een gevolg daarvan dat de mensen ik kan nou maar leer, ik kan nou maar matriek maak, die uiteinde is maar diezelfde als wanneer ik sê, 'n man graad 5 uit die school uitgaan. Ik ga toch niet een werk krijgen. Ik heb toch niet een toekomst. Dit is die ding wat al hoe meer mensen tref en waarvoor ons een antwoord moet hê. Die ANC soek 'n sondebok vir alles wat fout is in ons land. Die werkende mensen worden geblameer vir die werklooses. Die mensen wat grond besit, wat huise besit, plase besit, word geblameer vir die wat glad nie het nie. Die ANC en die EFF stel slechts belang in sogenaamde herverdeling en blamverskuiwing. Dit is tot een nadeel van allemaal. Maar vrienden, daar is hoop. Dit lyk nou alles baie negatief, maar kom ons praat 'n bietjie oor wat sy hoop daar is. Al hierdie probleme en uitdagings wat ek nou vir jou uitgespel het, is politieke probleme. Dit is als gevolg van nalaten en grove vergrypen van de politieke partij wat de regering van hierdie land staan en met die provincie beheer. Daar waar die Vryheidsfront Plus na die 2016 verkiesing in veel partijcoalities met ander oppositiepartye oorgeneem het, soos in Pretoria en in Johannesburg, die dienslewering begin verbeter. Die VF Plus kan saam met ander partye in veel partijcoalities regeer. Ons kan dit ook in Gauteng doen. Die Vryheidsfront groei geweldig in die Ooskaap en die stroom wordt al hoe sterker en sterker. Ons weier om te glo, dit is te laat, want ons saak is reg en billik en ons sal veg daarvoor. Niemand gaan ons verjagen nie. Ons is hier om te bly. Limpopo, ons sal vaststaan. Die ANC dink hulle is regering met werk skep en dit is onvolhoubaar. Die regering val om die economische groei te bewerkstellig, omdat hy slechts wil herverdeel en nie omgeving skep waar mense van alle rasse kan bou aan die ekonomie. Die VF Plus sê nee, wit mense het nie die eiendom in die grond wat hulle besit gesteel nie. Onteiening sonder vergoeding sal nie welvaart skep nie en sal die werkloosheid en armoede probleem nie aangespreek word nie. Nee, swart ekonomiese bemagtiging, regstellende aksie en quotas moet stop. Aanstellings en tenders moet geskied en toegekend word op grond van wie die werk kan doen en nie gebaseer op ras of politieke verbintenis nie. Die VF Plus sê daar is hoop, daar is 'n oplossing. Die VF Plus doen. Die VF Plus veg vir 'n beter toekoms, nie vir 'n beter verlede nie. Ons het 'n oppositiepartij nodig wat werklik opstaan vir 'n beter Noordwes. Vir belastingbetalers, vir jou taalregte, vir Afrikaanse universiteite, teen korrupsie, teen rassekwotas en vir 'n beter bedeling. Vry van die ANC en diskriminasie. Die Vryheidsfront en sy ondersteuners het alle belang daarby dat Suid-Afrika so goed as moontlik moet vaar. Daar is nie en daar behoort geen neiging by die Vryheidsfronters te wees om te sê, ag kom ons hoop maar alles stort net in duie. Laat hulle nou sien. Kom ons laat nou maar net alles val. As daar 'n rookwolkie en 'n stofwolkie verdwyn, dan kyk ons maar wat oorbly. Nee, ons het geen belang daarby nie. Ons gaan absoluut aan die kortste end trek as dit gebeur. Daarom is die Vryheidsfront in elke raadsaal in Suid-Afrika waar hy kan wees. In elke munisipale raad, in elke provinsiale wetgewer, in die nasionale vergadering, in die nasionale raad van provinsies. Vriende, die Vryheidsfront se styl is om te bou. Ons is nie brekers nie, ons wil hierdie land bou. Ons wil 'n bydra lewer om hierdie land sterker te maak. Ons wil hier 'n bydra lewer om hierdie land beter te maak.
Ons wil een bijdrage leveren dat ons allemaal in hierdie land in vrede en in voorspoed met elkaar kan samenleven. Maar ons gaan een sterk standpunt innemen. Wat gaan gebeur die dag wanneer die krane oopgedraai word en daar nie meer water is nie? Wanneer die riool so verstop is dat het eenvoudig niet meer wegloop nie? Wat gaan gebeur? Daar is een partij wat dit probeer voorkom, by name van die Vryheidsfront Plus. En daarom is het nodig dat jy in hierdie verkiesing uitgaan en vir ons gaan stem om te sorg dat die gewete van u in die parlement en in die wetgewer weer terug gaan soontoe, om te sorg dat jou belange weer volgende jaar verteenwoordig word. Die verkiesing wat kom, gee vir ons 'n unieke geleentheid. En ek weet waar ek beweeg tussen mense, sê mense openlik vir my, julle in die Vryheidsfront Plus gaan goed doen in die verkiesing. Ons hoor dit oral. Want mense is moeg vir die ANC. Hulle is moeg vir die ANC, hulle is moeg vir die Demokratiese Alliansie. Vir te lank het die DA ons mense se steun vanselfsprekend ervaar. Kyk maar wat gebeur het met die watersituasie in die Weskaap. Een groot krisis op die ander, en het gaan nie toevallig omdat het nie reën of nie gereën het nie. Dit gaan oor vrot beplanning van die Demokratiese Alliansie oor hoe die watersituasie hanteer moet word. In die Raad van Kaapstad het ons vorige raadslid in daardie raad en tans ons huidige raadslid die DA by herhaling gewaarsku en gesê julle moet vroegtydig sekere stappe neem om dit te kan voorkom in terme van beplanning. Dit is bloot eenvoudig en gedoen nie, en ons betaal die prys. Nie net betaal ons die prys met water nie, jy sien dit op jou water en tariewe ligte in rekening elke maand. Hoe daardie bedrag totaal buitensporig is dat mense sê ons kan dit eenvoudig nie langer bekostig nie. Die DA gaan by die stembus gestraf word as gevolg daarvan. En nou vra om mense jouself af, wat is ons kiesers alternatief? Vir wie moet hulle gaan stem? Vir die ANC? Nee, dankie sê die Gansie. Vir die rooi Teletubbies? Om geen manier. Wat 'n ander party bly basies oor? En as jy baie mooi gaan ontleed, is daar net een logische alternatief. Dis die Vryheidsfront Plus. Maar jy kan net presteer as jou saak reg is. Jy kan net presteer as jy vir enig iemand kan sê, kom ons sit langs die tafel, ek sal jou oortuig met goeie argumente, met feite. Daar is net een party wat feite het. Daar is net een party wat feite het. Daar is net een party wat sê, ek staan op vir die belange van die Afrikaners, die Vryheidsfront. Daar is net een party wat dit doen. Gaan uit. Gaan sê vir mense wat is die waarheid. Gaan stem vir die Vryheidsfront Plus wat doen, wat nie klein is nie, wat nie terugduins nie, wat tande het, wat bereid is om op te staan. Vriende, die tyd is nou. Ons moet bou. U en ek het nie tyd om in die verlede te karring nie. Ons moet aanhou bou. Ons moet vir ons jeug bou, ons moet vir ons nageslag bou en ons moet sorg dat ons hoop kweek. As ons kyk na die ongelooflike Noord-Kaapse landskap, wat as jy van Williston of van Carnarvon of van De Aar of van Kuruman of van Hartswater af hiernatoe gery het, wat jy beleef het om te sê, uit die blou van ons hemel sal ek hard uitskree, sal ek uit my hart uitskree, oor ons ewige gebergtes sal ek antwoord gee, sal ek my antwoord gee vir jou. En dit sê ek vir elkeen van u, ons gee die antwoord vir jou.